Life is perfect today. Die Kwela span se tasse en padkos was gepak. Die brandstoftank is vol en hulle het weggetrek Ooskaap toe na ons vierde finalis vir Kwela Dorp van die Jaar. Onthou, die stemlyne maak eers op die 27ste Mei oop nadat al die dorpe aangekondig is. So daar's genoeg tyd om al die mededingers te oorweeg. Dan sal ons julle vinnig weer herinner hoe elke dorp lyk. En Kia is vanjaar weer een van ons hoofborge. Die motor met die mag om te verras. En een gelukkige gesin gaan gewis verras word. Aan die einde van die competitie gaan een gesin van vier die Kia Wenmakiti kan bywoon in een Kia Grand Sedona. Brandstofgeld, verblijf en vervoer, alles deur Kia verskaf. Al wat jy moet doen om te wen, is om te stem. En nou vir die Ooskaapse verteenwoordiger. En die finalis is Jeffreys Baai. Jeffreys Baai is bekend vir sy lui lekker leefstijl en wereldklas branders. Maar wat doen een mens as jy op so'n stranddorp kuier? Jy gaan strand toe natuurlijk. Dolphin Beach, die hoofstrand, word wyd geag as een van ons landse beste swemstrande en plekke om te leer branderplank ry. John, ek verstaan, jy is die regte man om mee te praat, die derde generatie al hier op Jeffreys Baai, gebore en getoe hierso. Maar dit was nie altyd soos dit nou, as ek verstaan, dit was eers vissersgemeenskap. Vissersgemeenskap grotendeels, ja. Ek dink dit is wat Jeffreys Baai op die map gesit het oorspronklik. Maar surfing het 'n groot ding geraak in Jeffreys Baai. Dit het in die middel 60's jare, begin 70's, en Jeffreys Baai is nou so een van die derde topspots in die wereld. Die baai selfs, soos jy kan sien, is lekker beskut, is 'n vreeslike veilige swemstrand. Al die kondisies is net lekker, die hengel, die vis vang die hele lot, en dit is van wat die plek populair gemaakt het oor die jare. Wat hou tans die dorp aan die gang, ekonomies gewys? Ek sal sê grotendeels toerisme. In die wintermaande het ons die Winterfest hierso, dan kry ons die top 40 surfers in die wereld, die Kelly Slaters en die McFannings en die manne, en hulle die, kom nie alleen nie, hulle, dit, en het is een helse economic boost vir die dorp. Die strand- en branderplankkultuur is so diep in Jeffreys Baai ingeëts, dat hier een branderplankmuseum is wat die geschiedenis van die sport vertel. En die immergewilde Sculpie Museum spog met een van die grootste sculpieversamelings wereldwijd. As jy wil branderplank ry, kort jy die regte toerusting en kleren. Almal weet van die fabriekswinkels met al wye verskeidenheid produkte en goeie pryse. Surf Village is die mekka van branderplankklere in Suid-Afrika. The Jeffreys Baai Surf Village is a unique shopping experience. You have all the surf stores here. It's the capital of the Billabong headquarters and the Ruka headquarters. There's a huge variety of shopping goods. In a lot of ways unique in terms of product-wise. It's very unique because it's all local entrepreneurs, and so most of the artwork is done by local artists. Well, especially in this shop, it's all the artwork is done by local artists. If I buy something here, I won't find it anywhere in South Africa. No, you won't find it anywhere else in South Africa or in the world. And I think this t-shirt's got your name all over it. It's got my name on it. I think I should, because you said J Bay, Johnny's Bay, what do you think? Johnny's Bay. Marina Martinique is 'n gewilde woonarea met soutwaterkanale wat tussendeur die huise loop en waar die Suid-Afrikaanse oopwater swemkampioenskappe al vir die afgelope 2 jaar aangebied word. We've got known as the home of the perfect wave, but what few people know is that it's also the open water swim capital of South Africa. We've also had a number of Olympic swimmers come through to come and train and compete in these waters. It isn't open to the sea, so you don't have problems with predators or blue bottles or tides or currents. So this makes it a really safe and popular swim destination for people. And it's another reason why Jeffreys Baai, in my opinion, is the best place to live in South Africa. I swam the Robben Island to raise funds for the Red Cross Children's War Memorial Hospital. I think it's a very nice place and it's got good surf. I love surfing as well. I also think that there's a lot to do here. Ek verstaan ook, jy's ook 'n raadslid, né? Yeah, I became involved in politics in 2011 and we, as Democratic Alliance, we took over the municipality in 2016. And we're busy trying to promote Coga and Jeffreys Baai as a holiday destination. En lekker plekje om middagete te eet, dink jy?
We've got to take you guys to Awetu. It's a very unique restaurant in Jeffreys Bay that's trying to promote township tourism. We're trying to make tourism as inclusive as possible in Jeffreys Bay. And Awetu is definitely on the forefront of that by bringing tourists into a previously economically deprived area and creating jobs and employment where it's really needed. Also, om burgemeester te wees van so 'n wonderlike dorp, moet seker hemels wees, hè? Dis hemels, want ons het onder andere 41 afgetrede dominees hier. As die mense ernstig wees, 'n wonderlike plek. Ons het die klimaat, ons het die mense en dit is vreeslik lekker hier. Moes gesels 'n bietjie oor gemeenskapsinisiatiewe. Dis baie van hulle in Jeffreys Bay. Jeffreys Bay se plastiekprojek werk baie goed. En ons is eintlik baie trots want dit is 'n privaat eenheid wat opgestaan het omdat die kinders self die werk kon doen en hulle dan hula kon kry om weer te gaan koop. As munisipaliteit het ons ook 'n projek Keep Koga Clean. Ons gaan nou byvoorbeeld by al die skole, ek dink ons het 41, gaan ons wheelie bins opsit, 4 wheelie bins, dat hulle weet hoe recycling werk en dat ons dit sommer van kleins af begin doen. Noordoos van die dorp kan die mens die Kabeljous rivier aantref. Die Kabeljous natuurreservaat is 'n gewilde hengelplek en staan bekend as een van die best gepreserveerde riviermonde in die provinsie. Kabeljous is maar een van die plekke wat ek baie na toe kom om foto's te neem, omdat hier so groot verskeidenheid aktiwiteite hier is. Die mense hou vreeslik baie daarvan om hier te kom braai oor naweke. Hulle bring hulle honde vir hulle daaglikse stappies hier na toe. Hier's mense wat hengel hierso. Hier selfs perdry ook hierso en natuurlik die windsurfing, die quadbikes wat ook baie gewild is. En natuurlik dan is daar ook die kanoes. Ek woon hier nou so 17 jaar. Jeffreys Bay het so gegroei in die laatste jare en dis so baie nuwe goed wat nou hier om te doen is. Jy kan gaan visvang, ons hou van visvang. Ons het aktiwiteite wat ons kan doen soos kajakke en die sandboarding. My kinders gaan baie in die see branderplank lei. So dis vir oud en jong, is dit lekker. Hier is te veel om van te kies vir adrenalienverslaafdes soos zipline, sandbordry en valskermspring. Nou oor die algemeen is ek maar 'n bietjie versigtig as ek by hoogtes kom, maar ek dink daarom vierwiel motorfiets is veilig genoeg. En dan nou die lekkerste vir laaste, die Super Tubes hier by Jeffreys staan bekend as een van die beste branderplankrestaurante in die wêreld en as 'n paar legendes wat ek moet ontmoet. Ek is Koffie Jacobs van Jeffreys Bay. Ek is die eerste haai-aanval slagoffer in Jeffreys Bay gewees. Maar wat is dit met Jeffreys Bay en die haie? Hoekom hoor mense so baie van aanvalle? Snaaks genoeg, daar is nie so baie haai-aanvalle gelukkig nie, maar ongelukkig die laaste keer wat dit gebeur het was daar verskriklik baie kameras op die toneel gewees. So ek dink dis miskien hoekom. Ja, maar die positiewe ding is en veral hier waar ons nou sit is 'n gewilde plek waar ons kom branderplank kry. Absoluut, dis een van die beste plekke in die wêreld. As gevolg van die manier hoe die brander breek. So wat ons noem is die best right hand point break in die wêreld. 'n Point break beteken hy breek van die boonste punt aan die onderste punt. Maar sê maar soos Durban het hulle meer beach breaks wat op die sand breek, so hy breek nie altyd op dieselfde plek nie. As jy meer wil uitvind oor Koffie Jacobs en sy branderplanke, gaan besoek gerus afrikaans.com. Jeffreys Bay is just such an amazing place for surfers to come because it's got such a huge diversity of wave. Yes! Woo! Jeffreys Bay is a lekker plek omdat het klein is, alles is nabij. There you go! Ik surf al nu voor 4 jaar en het hou je net in die moeilijkheid en uit en alles in het beter. Dis lekker om te surf, want om op een branderplank te staan en om water te wees, dis baie lekker.
Die mensen hier, zoals baie gave mensen, baie behulpzaam, ondersteunende mens baie. So dit is regtig 'n wonderlike plek. I'm from Brazil. I hope Jeffreys Bay wins. It's a beautiful place. I love it here. I love the people. 10 for Jeffreys Bay for ons dorp van Nia. Sand, see en branders. Lekker mense en goeie tye. Met Jeffreys wat ook die golfvry raak van jaar se dorp van die jaar kompetisie al hoe strawwer en interessanter. Voorspoed en sterkte. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.